Goeiemôre broeders en susters en kinders. Besondere woord van welkom ook aan al die familie en vriende van Gerard en Reinet, wat vanoggend ook ons die voorreg het om hulle dogtertjie Lumay se doop ook te kan getuies van wees. Ons enkele afkondigings betreffende vanoggend dan, ons wil vir almal wat die week ook verjaar geluk sê met hulle verjaarsdag. En dan ook, weet ons broers en susters, dit is een lang naweek vir die kinders en is vakantie vir die kinders. So dit beteken dat ons vanaand dan DV nie aandierediens sal hê nie. So vanoggend dan vra ons dan ook dat die kerkraad na die diens kom om saam af te sluit. Dan vir die kinders net waarskie, daai koek en tee wat daar buite staan, dit is nie vir ons allemaal nie, dit is die familiesin. So hulle gaan na die tyd gaan Gerard en Reinet met die familie hier kuier. So ons vra net die kinders om daar weg te bly en die ooms ook. As julle verby stap badkamer toe, moenie 'n kap kyk vat nie. Los dit net daar. So dit is wat die familie dan vanmiddag ook hier by die kerk gaan saam kuier. Dit dan wat ons afkondigings vanoggend voor die tyd betref. Ons gaan vanoggend die Here loof saam met Tannie Cora en Bux wat vanoggend weer hier kuier. Deur Psalm 33 vers 1, 5 en 6 saam te sing, 'n lofpsalm oor die Here se raad aan ons en sy beloftes aan ons, en dan direk daarna gaan ons 'n beruiming ook sing van Sondag 1 van die katekismes, lied 292, en kyk mooi wat word daarin vir ons geleer ook oor die doop waarvan ons vanoggend ook getuie sal wees.
Ons hulp is in die naam van die Here, Hy wat die hemel en die aarde geskape het en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die ryklik geskenk van God ons Vader in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons antwoord die Here op hierdie wonderlike groetseën wat hy vir ons gegee het deur saam te sing lied 190. Ons sing al drie die verse saam. Grote God, aan u die eer, heerlik is waar u regeer, hemels is u majesteit, heilig u geregtigheid, u wat alles onderhou, u is ewig en getrou. En dan belangrik vers 3 vanoggend ook, juist ook by die doop en die beloftes van God, waarna ons vanoggend gaan kyk, staan daar, u oor alles God en hoof, open oë van geloof, dat ons kan sien, geen goed of kwaad, word aan toeval oorgelaat. Hoe kan ons begrip verstand, hou hy al wat is in stand. Ons beloof die getrouheid en die goedheid van die Here in ons levens, deur saam te sing, lied 190. Ons staan vir die sing daarvan, daarna bly ons staan om ons geloof ook saam te bely. Vraag word gevra, wat moet een Christen glo? Dan weet ons dus alles wat in die evangelie aan ons beloof word en wat ook in die artikels van die christelike geloof vir ons saamgevat word. En dis juist hoekom ons ook weer vanoggend, soos elke sondagoggend hier in die kerk, saam ook luister na die 12 artikels, want dit is vir ons 'n samenvatting van dit wat God in die evangelie en die Bybel ook vir onsself, oor onsself geopenbaar het. Kom ons, bely ons geloof elkeen in ons hart saam met die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is,
en wat die angste van die hel tot in die dood te ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een ewige lewe. Amen. Belangrik waar ons geloof in God saam bely en waar ons ook sê ons glo in die vergeving van sondes, moet een mens ook weet watter sondes van my het God vergewe. En juist daarom luister ons vanoggend na die 10 gebooie om daarin ook te kan leer hoe nodig ons Jesus Christus het en hoe nodig ons sonde vergifnis het, maar ook om in dankbaarheid dan hierna ons lewe in gehoorsaamheid aan God te kan gaan toewy, juist deur te probeer om in gehoorsaamheid aan Godse gebod te leef. Kom ons luister na Exodus 20 vanoggend vanaf vers 1. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Tot sover dan die 10 gebooie, die wet van die Here wat vir elkeen van ons ook leer hoe die Here wil hê ons in dankbaarheid moet leef. Juist daarom gaan ons vanoggend ook saam sing Psalm 25 vers 2 waarin ons dit dan ook as deel van ons gebed vanoggend vir God vra om ons te leer om op die regte pad te leef, om ons te leer om volgens hierdie gebooie waarna ons nou geluister het, te gaan optree en om dit wat ons elke dag van ons lewens doen, juist omdat ons weet, elkeen van ons is 'n sondaar mens. Kom ons sit so en ons sing saam uit Psalm 25 vers 2 en vers 5. Thank you.
Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Ons Vader in die hemel, o almagtige, ewige, heilige, getroue God. Ons dankie dat ons vanoggend ook na u toe kan opkyk en sê al ons hulp kom net van u af. En ons dankie dat ons vanoggend ook kan vra, leer ons Here wat die regte pad is wat ons moet loop. Juis omdat ons weet, u het ons sondeskuld in Jesus Christus ons Here reeds vergewe. Ons dankie ook vir die versekering wat ons keer op keer daarvan kom ontvang, wanneer ons ook hier in 'n erediens by mekaar is, waar ons na u woord kom luister en telkens weer opnuut teruggeroep word na u toe. Daarom bid ons dat u vandag ook deur u Heilige Gees in ons harte sal werk, sodat dit wat ons hier sê en dink en doen tot die eer en die verheerliking van u Heilige Naam sal strek. Ons vra dit want ons weet ons is sondaar mense wat net lewe deur u genade. Amen. Ek gaan vanoggend vir ons uit die woord van die Here uit 'n gedeelte lees uit die boek Handelinge uit. Daar die laaste gedeelte van hoofstuk 2 vanaf vers 37. Vanoggend dan in besonder vers 39 met die woorde wat God beloof het is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is. Vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Is baie belangrik om daardie onderskeid te kry. Vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Vir wat is vir daardie mense wat God na hom toe roep? Sy beloftes, sê Petrus, vir hulle en vir hulle kinders. Nou daar staan in vers 37, by die aanhoor hiervan, is die mense diep getref en het hulle vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen, broers? Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus en God sal julle sondes vergewe en julle sal die Heilige Gees as 'n gawe ontvang. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Met nog baie ander woorde het Petrus getuig en hulle aangespoor. Laat julle red tussen hierdie ontaarde mense uit. Die wat sy woorde aangeneem het is gedoop en omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Dit dan vanoggend ons teksgedeelte waarby ons dan gaan stilstaan, juist by die tema van die doop as 'n teken en 'n seël van God se beloftes aan ons. Juist daarom gaan ons ook nou luister na dit wat die skrif ons leer oor die doop, want ons hoor ook in die gedeelte dat die doop bedien moes word aan die gelowiges. Nou die hoofsaak van die leer van die heilige doop word vir ons in hierdie drie hoofpunte saamgevat. Dit handel eerstens oor sonde, ons sonde, dan ons verlossing in Jesus Christus, deur die genade van God en dankbaarheid. Nou wat leer die skrif ons oor onsself, oor ons sonde? Ons en ons kinders is in sonde ontvang en gebore en is daarom onder die toren van God, sodat ons nie in die ryk van God kan inkom nie, tensy ons opnuut gebore word. Dit word aan ons geleer deur die indompeling in en die besprinkeling met die water waardeur die onreinheid van ons siele vir ons aangewys word. So word ons deur die doop vermaan om 'n afkeer van onsself te hê, om ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en ons saligheid buite onsself te soek. Wat die verlossing betref, die doop herinner en betuig aan ons en verseker ons dat Jesus Christus ons sondes afgewas het met sy bloed. Daarom word ons gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. As ons in die naam van die Vader gedoop word, dan betuig God die Vader en verseker God die Vader ons met die doop, dat hy 'n ewige genade verbond met ons oprig, ons as sy kinders en erfgename aanneem, en ons met die goeie wil versorg en die kwaad van ons wil afweer of dit tot ons bes wil beskik.
En as ons in die naam van die Seun gedoop word, dan is dit die Seun wat ons herinner en verseker dat ons deur die doop, in die eerste plek, dat hy ons in sy bloed so van al ons sondes was, dat ons van ons sondes bevry word. Hierdeur lyf hy ons in sy dood en sy opstanding in. Tweedens, dat ons voor God geregverdig gereken word. Dan as ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, is dit die Heilige Gees wat ons verseker deur die doop, dat hy in ons wil woon, ons tot lidmate van Christus wil heilig, deur tot ons eiendom te maak wat ons in Christus het, namelijk die afwassing van die sondes en die dagelikse vernieuwing van ons lewe. Hierdie dinge doen hy totdat ons uiteindelik onder die gemeente van die uitverkorenes in die ewige lewe vlekkeloos gestel sal word. Die derde gedeelte is dan ons dankbaarheid. Die verbond bestaan uit twee dele wat God met ons oplig: Godse beloftes en Godse eise aan ons, ons gehoorsaamheid. Daarom herinner, vermaan en verplig die doop ons tot 'n nuwe gehoorsaamheid. Ons gehoorsaamheid bestaan daarin dat ons moet God die Vader, Seun en Heilige Gees aanhang, vertrou en lief hê met ons hele hart en siel, verstand en kragte, van die wêreld afsien, ons ou natuur doodmaak en 'n godvrugtige lewe lei. En belangrik, as ons soms in sonde val, dan moet ons nie aan die genade van God twyfel nie, of in die sondes bly lê nie, want die doop is 'n versekering dat ons 'n ewige verbond met God het. En hoewel ons kinders hierdie dinge nie kan verstaan nie, moet hulle nogtans nie van die doop uitgesluit word nie, want hulle het, sonder dat hulle dit weet, deel aan die verdoemenis in Adam. Hulle word, sonder dat hulle dit weet, weer in Christus tot genade aangeneem. En juist daarom het God gespreek tot Abraham, die vader van die gelowiges, en daarom tot ons en ons kinders en gesê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou. Genesis 17 vers 7. Petrus getuig dit ook met ons kernvers van vanoggend, want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here ons God na hom toe sal roep. Handelinge 2 vers 39. God het vroeër beveel dat die kindertjies besny moes word as 'n teken van die verbond. Dit was 'n seël van die verbond en van die geregtigheid van die geloof. Christus het ook die kindertjies omhels, hulle die hande opgelê en hulle geseën, soos ons in Markus 10 vers 16 kan kyk. En juist daarom, omdat die doop in die plek van die besnydenis gekom het, moet kinders as erfgename van die ryk van God en sy verbond gedoop word, en is ouers verplig om hulle kinders terwyl hulle opgroei hieromtrent breedvoerig te onderrig. Dit dan, broers en susters, wat die woord ons ook leer oor die doop. En ek wil dan juist nou vra dat ons in gebed verenig en vra dat God ons ook, en dan in besonder vir Gerard en Reinette en hulle twee kindertjies, vir Reinhard en Lumay, ook so sal seën dat hulle ook vanoggend die doop kan ontvang as 'n verbondsteken tot die eer van God. Kom, ons sluit ons oë en ons bid saam. Magtige ewige God, U het volgens U streng oordeel die ongelowige en die onboedvaardige wêreld met die sonvloed gestraf, maar die gelowige Noag met sy gesin, net 8 mense, deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. U het ook die verharde Farao met al sy manne in die Rooi See verdrink, maar U volk Israel op droë grond daardeur gelei, waardeur die doop ook vir ons afgebeeld is. Ons bid U kragtens U grondelose barmhartigheid, dat U ook vanoggend hierdie kindjie wat gedoop word genadiglik wil aansien en deur die Heilige Gees in U Seun Jesus Christus wil inlyf, sodat sy met hom in sy dood begrawe mag word en met hom in 'n nuwe lewe mag opstaan. Laat sy, terwyl sy hom daagliks navolg, haar kruis blymoedig dra en hom aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe, wat tog niks anders is nie as 'n voortdurende sterwe, eendag op die laaste dag deur U getroos mag verlaat. En ons ook die dag wanneer ons Here Jesus Christus kom, sonder verskrikking na daardie dag ook kan uitsien. Ons bid dit deur hom,
ons Here Jesus Christus, U Seun, wat saam met U en die Heilige Gees, een enige God, leef en regeer tot in ewigheid. Amen. Ek wil vra dat Gerard en Reinet vir my na vore sal kom asseblief. Reinhard sê, hy sal hulle hande kom vashou. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te verseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of bygelowigheid gebruik nie. Dat dit openbaar kan word, dat dit ook julle gesindheid is, moet julle van julle kant af opreg op die volgende vraag antwoord. Eerstens, hoewel ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore word, en daarom aan allerhande ellende, ja, en die verdoemene self onderworpe is, bely julle nogtans dat hulle in Christus geheilig is, en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te wees. Ten tweede, bely julle dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat in die artikels van die Christelike geloof vervat is en in die Christelike kerk ook hier geleer word, die ware en die volkome leer van die saligheid is. En derdens, beloof u en neem u voor om hierdie kindjie van wie u die vader en die moeder is, wanneer sy dit kan verstaan, in die genoemde leer na u vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is hierop julle antwoord? Ek gaan vra dat Lumai vir ons na vore gebring sal word asseblief. Lumai Viljoen, ek doop jou in die naam van God die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ek gaan vra dat ons vir hulle toesing vir oggend Psalm 105 die 5de en die 6de vers. Nou daar is 'n goeie rede daarvoor. Ons het dit vir Reinhard ook gesing toe hy gedoop is. So ons gaan dit vanoggend weer vir hulle sing, Psalm 105 vers 5 en vers 6, waarna hulle weer hulle sitplekke kan gaan inneem nadat ons dit gesing het. Kom ons staan en ons loof die Here. Is so broers en susters, dat die doop so deel is van ons godsdienst en ons geloof, dat ons nie daarby verby kan kom nie. Trouwens, dit wat ons vanoggend hier ook gesien het, was maar gehoorsaamheid aan ons Here Jesus Christus. Het was Jesus' laaste opdrag gewees aan sy disippels.
Toe hy gesê het, gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disippels en dan die opdrag doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. So ons weet dit, die doop van gelowiges is iets wat ons doen in direkte gehoorsaamheid aan 'n opdrag. Jesus se laaste opdrag aan sy disippels. En dit is so dat wanneer 'n mens met verskillende kerke oor die wêreld heen oor die doop gaan praat, dan is dit eintlik die hartseer van die doop is, daar gaan jy gou agterkom by die doop is seker die plek waar ons die meeste met mekaar gaan verskil. Al sê die Here vir ons, daar is net een doop. En daar is baie debatte wat ons oor die doop het. Mense vra, hoe moet daar gedoop word? Moet ons iemand besprinkel, soos ons het vanoggend ook gesien het, of moet iemand onder die water ingedruk word? Ander vra weer, moet kinders gedoop word? Want daar is baie mense wat sê, nie, ons moet nie ons kinders doop nie. Ander vra weer, wat beteken die doop dan nou eintlik en hoekom is dit nou so belangrik dat gelowiges gedoop moet word? Nou, vir ons as gereformeerdes in hierdie gemeente en in baie ander kerke oor die wêreld heen, is doop seker vir ons die sentrale plek waar ons godsdiens kom beleef. Dis eintlik, as mens dit so wil stel, van ons belewing van ons godsdiens op hierdie aarde, die hoogtepunt. Saam met die nagmaal weet ons het dit net nou ook gehoor, die enigste sakrament wat onderhou word in ons kerke, omdat Christus Jesus gesê het, ons moet dit doen. Maar ongelukkig is dit so dat ons nie altyd weet, waaroor gaan dit by die doop nie. Juist ook omdat ons as babiekie, soos Lumai ook vanoggend, gedoop is, gebeur dit dat ons maklik verward word wanneer ons deur ander mense oor die doop gekonfronteer word. Maar weet u, dis eintlik nie nodig om verward te wees nie. Dis seker een van die maklikste elemente van ons geloof om te aanvaar of te verstaan. Want die doop is vir ons 'n teken en 'n seël van God se beloftes aan ons. Baie belangrik, dit is 'n teken en 'n seël van God se beloftes aan ons. Dis God wat sy verbond sluit met ons en met ons kinders, met ons nageslag. En as teken van hierdie verbond wat God met ons sluit, gee God dan vir ons die doop. Die doop om vir ons te kom sê, dis wie God in ons lewens is en ons te kom verseker dat dit wat God beloof het, dat dit sal gebeur. Dis hoekom ons die doop ook 'n seël noem. Nou dis die wese van die verbond en ons moet dit baie mooi verstaan hoe die verbond werk. Uit die skrif leer ons die wese van die verbond ken. Dis God wat in liefde na mense toe uitreik en ons as sy kinders aangeneem het. Dis God wat in liefde na ons toe uitreik en ons as sy kinders aangeneem het. Maak nie saak hoe diep ek in die sonde geval het nie. Maak nie saak hoe diep die mensdom in die sonde geval het nie. By God was daar nog altyd genade, liefde en trou gewees. Kom ons gaan kyk na die Bybel. In die Bybel is daar vir ons mooi voorbeelde hiervan. In die tuin van Eden, die oorspronklike verhaal van die sondeval, Adam en Eva, ons ken dit so goed, wat in die tuin gaan wegkruip het, oor hulle skaam was, oor dit wat hulle gedoen het. En wat staan daar in Genesis? God het, hoor mooi, God het hulle gaan haal. God het na hulle gaan roep in die tuin van Eden. In die aand hier staan daar het God in die tuin gaan wandel en die mens gaan soek. Hoor julle dit? Reeds in die geskiedenis van Adam en Eva kom God na die mens toe. En interessant genoeg, nadat hulle in die sonde geval het, sluit God met hulle die verbond van Genesis 3.
En vir interessantheid, ons noem daar die verbond, die werkverbond, want dit het te doen ook met die manier hoe ons bestaan op die aarde sal maak as mense. Paar bladsye later in die Bybel, Noagse geskiedenis, daar sien een mens weer dit, die wereld het sleg geword, die mensdom het so sleg geword, dat God die hele wereld gaan vernietig. Maar, Noag en sy gesin, net 8 mense, word op een wonderbaarlike wyse gered. Hoekom? Omdat God, en hoor mooi God het, na Noag toe gegaan en vir hom gesê, Noag, gaan bou 'n ark. En nadat daar die hele geskiedenis afgesluit is, dan sluit God weer die verbond met hulle, en hierdie keer noem ons dit die natuurverbond, omdat God sê, hy gaan nooit weer 'n einde aan die wereld maak, deur 'n watervloed nie. Paar bladsye verder in die Bybel, hoor ons weer van Abraham. Abraham lewe in Ur van die Galdeërs, daar in Mesopotamië. Hy lewe daar saam met sy familie, saam met sy mense, hy maak 'n bestaan daar. Maar weer is die mensdom in sonde verduister, en God gaan na Abraham toe, en sê vir hom, Abraham kom, ek gaan jou Abraham maak, die vader van baie kinders. En as 'n verbondsteken sluit God dan die besnydenis ingestel. En waarvan is die besnydenis 'n teken? 'N teken daarvan dat God 'n verbond gesluit het met Abraham en sy nageslag en in hulle met al die volke, al die nasies van die wêreld wat deur hulle geseën sou word. En dan 500 jaar later, dieselfde by die berg Sinai, wat gebeur daar? God sluit die verbond met die volk Israel. God gee vir sy volk verbondsbepaling saam met die verbondsteken van die besnydenis. Maar weer is dit, God het die volk uit Egypte uit gered. God het vir hulle die 10 gebooie op die 2 kliptafels geskryf en vir hulle gegee. En dan 'n 5de verbond waarvan ons in die Bybel lees is met Dawid. Waar God vir Dawid sê, onthou Dawid, jou nageslag sal vir ewig op die troon sit. Jou nageslag sal vir ewig koning wees. En dis juist in die Nuwe Testament wat hierdie verbond dan sy vervulling kry tot in ewigheid en wat ons vir die eerste keer in die Bybel hoor van 'n nuwe verbond. En waarvan praat ons hier? Ons praat van God wat vir Jesus Christus stuur om die Ou Testamentiese verbond in vervulling te laat gaan. Hoe? Deur daardie bloedige teken van die besnydenis te vervang met die doop. Want Jesus Christus se bloed het ons skoon gewas van al ons sondes. Wat is die belangrike wat ek wil hê jy moet hoor vanoggend in al hierdie plekke in die skrif waarvan ek nou gepraat het? Daar loop eintlik soos 'n goue draadjie dwars deur die Bybel loop hierdie gedagte. Adam en Eva het weggekruip. God het hulle gaan soek en hulle gaan haal. In Noag se tyd die mensdom in sonde vervalle, maar God het vir Noag en sy gesin gaan red van die watergraf. Abraham dieselfde. God het hom gaan roep uit die land van sy vaders en 'n nuwe begin met hom gemaak. Dawid, die nederige skaapwagter, God het hom tot koning laat salf. En so is dit ook met ons Here Jesus Christus. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het. Nêrens staan daar Adam en Eva het en Noag het en Abraham het en Dawid het en enigiemand anders het na die Here toe gegaan nie. Dit staan hier God het na hulle toe gekom. En dis wat Petrus ook vir ons hier in Handelinge 2 wil sê met die woorde almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Dis God
wat die gelovige gaan roep. Dis God wat aan die gelovige toe kom. Nergens hoor jy dat daar initiatief van hulle kant af was voor die tyd om te besluit, maar ek wil nou vir die Here gaan dien nie. Nooit is daar iets wat hierdie mense besonders maak of beter maak as enige een van ons nie. Dit is elke keer God wat na die sondaar mense toe uittrek. Daar die almagtige, ewige God kom na die klein, nederige, verganklike sondaar mens toe en kom ons noem het maar soos het is, knoop een verhouding met ons aan. En die kern van die verhouding is liefde, want God het die wereld so lief. Maar juist daarom, omdat God ons so lief het, bepaal God wat in die verbond moet staan. Want God kan nie foute maak nie. God weet wat die beste is vir elkeen van ons, al dink ons nie altyd so nie. En die mens kan van ons kant af, kom ons wees eerlik, nooit hierdie verbond nakom nie. Nog nooit het ons het reg gekry nie. Gaan kyk wat doen Noag, nadat God met hom die verbond gesluit het. Gaan kyk wat doen Adam en Eva se kinders, Kain en Abel. Gaan kyk wat doen Abraham se vrou en Abraham se seun en Abraham se kleinkinders. Gaan kyk wat doen David. Gaan kyk broers en susters, ons kry dit nooit reg om dit na te kom nie, maar in sy liefde hou God hierdie verbond in stand. Ja, die verbond is 'n belofte van God aan sondige mense om ons te red. Wat is die probleem vandag met die manier hoe ons dink? Ons as mense wil hierdie ding omkeer. Daar is iets ingebore in almal van ons en daai ingeborenheid noem ons sondige natuur om die krediet en die eer vir onsself te wil vat. So kan mens vandag ook gaan kyk na mense wat hulle self weer wil laat doop. Mens hoor dit altyd, ons hoor baie van mense wat dit wil doen, ook in ons eie kerke. Hulle vat dan hierdie teksgedeeltes uit Handelinge uit en sê op grond daarvan dat die doop is 'n teken wat jy gee dat jy tot bekering gekom het, dat jy nou wedergebore is en 'n beter lewe wil lei. Maar hoor jy, dan word dit ek het en nie meer God het nie. God word so van sy initiatief ontneem en die verbond of eenvoudig gestel die verhouding met die Here berus dan op 'n teken wat jy vir God gegee het en nie meer op 'n teken wat God vir jou gegee het nie. Toch, as jy teruggaan en gaan kyk waaroor die doop gaan, dan sien jy altyd, dit is in 'n opdrag van Jesus Christus dat mense gedoop moet word. Dis God wat gesê het, hulle moet gedoop word. Dis God wat die doop ingestel het. Nooit was dit 'n uitnodiging aan mense wat voel dat hulle graag gedoop wil word om vir God 'n teken te gee nie. Was nog altyd iets wat God gesê het, ons moet doen. Ook wat betref ons teksgedeelte vanoggend, is duidelik, die doop word verbind aan God se beloftes, nie aan mense se beloftes, aan God nie. Want nog erger is die feit dat wanneer jy jouself weer wil laat doop en jy een of ander diep geestelike belewenis het en jou lewe aan God wil toewy, en ek my weer wil laat doop, as 'n teken van dit wat God vir my gedoen het, is die vraag, wat het God dan in die vorige jare van jou lewe gedoen? Jy ontken dan as te ware die feit dat God gedurende jou hele lewe, selfs voor jou geboorte in die moederskoot, al by jou was. Terwyl jy omgekeerd, jy was nooit by God nie, en God was altyd by jou. Hou dit altyd, daar is 'n verskil. Jy is nie bewus van God se teenwoordigheid nie. Maar dit vat nie die feit weg dat God daar is en dat jy kind van God is nie. Dis hoekom ons daarop ook staan in ons kerke dat ons kindertjies gedoop moet word. Want God se beloftes geld vir hulle net soveel as wat dit vir my geld of vir jou geld. Die doop het nog nooit 'n ouderdomsbeperking gehad en nog nooit lees ons in die Bybel van jy moet so oud wees of so lyk of so optreer
voor God in genade naar jou zal kijken. Soos kan afsluit, die sien broers en sisters, dis waaroor dit by die doop gaan. Dis nie iets wat mense doen, omdat mense dink hulle is oulik, of omdat ons iets vir God wil sê nie. Die doop is iets wat God doen, om vir ons 'n teken te gee, en 'n seël te gee, waarborg te gee, van al sy beloftes in die evangelie. As ons getuies is van 'n kindjie wat gedoop word soos vanoggend, dan moet dit ons terugvat na ons eie doop toe en sê, maar wat het God vir my gesê? Toe ek gedoop is. God het vir my gesê en vir my beloof dat hy my vader is, dat hy 'n ewige genade verbond met my opgerig het, dat hy my as sy kind in erfgenaam aangeneem het, en alles in die lewe vir my ten goede sal laat meewerk. Ongeag van wie ek is, wat ek gedoen het en hoe my lewe nou lyk nie. God het my aangeneem. Hoe weet ek dit? Want God het met die doop ook verseël dat die seun, sy enige gebore seun Jesus Christus se bloed, my van al my sondes skoon gewas het. Net soos wat die water my ook skoon was van die uiterlike vuilheid. En juist daarom met die doop beloof God die Heilige Gees aan my, dat hy binne in my wil bly, en hy bly nie net in groot mense nie, hy bly in besonderlik ook in kinderse harte, dat hy aan my wil bly, dat hy homself aan my verbind, en alles wat Jesus vir my gedoen het, tot my eiendom wil maak, dat hy my wil reinig, dat hy my wil skoon maak, dat hy my wil heilig maak, sodat ek die dag as ek doodgaan, of die dag as Jesus weer kom, voor God kan gaan staan en nie bang hoef te wees vir die regter waarvoor ek moet verskyn. Daarom word ons gedoop in die naam van God die Vader, Seun en Heilige Gees. Want God het aan ons en ons kinders sy beloftes gemaak. Amen. Kom ons sit so en dan dank ons saam. O almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en ons loof U, dat U ons en ons kinders, deur die bloed van U geliefde Seun Jesus Christus, al ons sondes vergewe, en ons deur U Heilige Gees ook tot lidmate van U enige gebore Seun, en daardeur ook tot U kinders aangeneem het, en dat U dit aan ons met die Heilige Doop beseël en bekragtig. Ons bid U ook dan deur hom, U geliefde Seun, Jesus Christus, ons Here, dat U ook van klein Lumei wat vanoggend gedoop is, altyd met U Heilige Gees wil regeer, sodat sy ook Christelik en Godvrugtig opgevoed mag word, en in die Here Jesus Christus mag groei en mag toeneem, sodat sy U vaderlike goedheid en barmhartigheid, wat U aan haar en aan ons almal bewys het, eendag kan bely en in alle geregtigheid onder ons enigste leraar, koning en hoëpriester, Jesus Christus kan lewe. En ook moedig teen die sonde, die duiwel en sy hele ryk kan stry en oorwin, om U en U Seun Jesus Christus en ook die Heilige Gees as die enigste ware God ewig te loof en te prys. Amen. Kom ons staan en ons sing juist oor dit wat God met die doop vir ons beloof, juist die Heilige Gees se belofte. Water sal ek op wil sprinkel, water uit te springfontein, en van alle onreinighede was die Heer sy volk dan rein. Skrifbreiming 8:1 vers 1 en 2.
Net herinnering, die liefdegawes vir die diens van barmhartigheid word by die deure waar ons uitbeweeg daarachter ook ingeneem en elektronies. Ons sluit vanoggend af met die bekende Psalm 100. Ons sing daarvan saam, juig al wat leef, juig voor die Heer. Dien God met blydskap, gee hom eer. Kom nader voor sy aangesig en prys hom met 'n lofgedig. Hoekom doen ons dit? Want vers 2, 3 en 4 sê vir ons, hoekom ons die Heere wil prys, hoekom ons wil juig. Want dis God self wat vir hom 'n volk berei. Dis God self wat jou deel maak van sy verbondsvolk hier op aarde. En dis God wat in sy goedheid getrou bly aan sy beloftes tot in die laaste nageslag. Kom ons staan en ons loof die Heere op Psalm 100, 1, 2, 3 en 4. Ontvang dan die seën van die Here en gaan daarmee ook in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle wees en bly. Amen. Net die afkondigings, dat ons ook in die vergeet my nie sal kyk, die sisters se aksie wat hulle ook beplan vir my maand, so ons vra dat ons allemaal daar ook op sal let, en dan Reinhard, kom gou, hy het net sy sissie se Bybel kom haal, die dominee het vergeet, baie dankie.